Ek is al 22 jaar lang op die plaas. Ons boer eigenlijk met mielies, sojas, vleisbeeste, skaapvoerkraal en braaikuikens. Ons het eigenlijk S780's. Waarmee ek baie tevrede is. Ek en my boerdery probeer my opbrengste so hoog as moontlik kry. En so glo ek streef elke maatskappy in die wêreld om beter produkte op die mark te sit. Van die huidige 780's wat ons het, sou ek graag beter dors vermoë wou gehad het. Ek dink hier in Suid-Afrika waar ons sit, sit ons met baie droë materiaal en sukkel ons om al die pitte gewoonlik uitgedors te kry, waarom die pitte oor die routers saam met die blare uitgaan. Daar's reuse verbetering aan die X9, die dorskapasiteit wat hy het. Daar's omtrent geen vermorsing nie. Ons het regtig gesukkel om pitte agter die masjien te kry. Mens dink mens sal nie die kapasiteit kan benut nie tot jy op jou plaas in jou toestande begin werk en jy die vermoë van so 'n masjien sien en dit kan benut. My ondervinding wat ek die laaste week gehad het, is dat ons omtrent dubbel die hoeveelheid tonne met die X9 1100 afval is wat ons met 'n 780 afgehaal het. Ja, mens dink altyd 'n groot masjien met 'n groot engine gaan meer brandstof gebruik. Ons het gekyk na hoeveel ton 'n uur ons fisies kan stroop met die masjien. Ons het met 'n stophorlosie gewerk, die masjien vol brandstof gemaak en begin stroop met hom vir 'n uur lank. Waar ek in die kajuit gesit het, kon ek nie mooi sien wat aangaan nie en ons moes die monitor dophou en gedink ja, dit is miskien ons kon dalk seker 'n bietjie beter gedoen het tot ons die finale syfers van die weegbrug af teruggekry het en gesien het dat ons 241.5 ton gestroop het in 'n uur met net 103 liter brandstof. As jy ou dit gaan terugwerk wat dit jou gekos het om 'n ton graan te stroop, so om by R53 gekos het om 'n ton graan te stroop aan brandstof gebruik. Ja, van die 780 af as mens nou op daai tonne maat werk, dink ek bespaar ons so tussen 3 en 4 liter brandstof per hektaar. Iemand het eendag my gevra, hoe bespaar jy in jou boerdery? En dis al die 1 en 2% wat jy ou by mekaar tel, wat op die ou en optel na 10 en 15%. So ou moenie pap op die grond laat val nie. Die S780's sit ons met 'n vermorsing van tussen 2 en 3% afhangend van jou opbrengs. Ons was aangenaam verras gewees om die X9 op 0.3% op 20 ton mielies per hektaar te kry. Dit is regtig 'n baie gemaklike kajuit. Jy het genoeg spasie, visie is goed, so ek is baie tevrede met die kajuit. Dit is nie 'n moeilike masjien om te hanteer nie. Dit hanteer regtig gemaklik. Hy is wel swaarder, maar ek kon nie sê dat hy moeiliker hanteer as wat my S780's hanteer nie. Ek dink nie die masjien is vreeslik groter gebou nie. Ek dink die ingenieurs het goeie werk gedoen om die afmetings baie dieselfde te hou en die masjien binne in sy werkende dele goed te verbeter. Binne in die kajuit gaan dit vir die operateur regtig die gemak wees om van 700 na die X9 te skuif. Daar sal geen probleem wees wat ek sal voorsien nie. Dit is regtig 'n baie aangename ervaring gewees om die stroper te werk. Die week wat ek met die stroper gestroop het, was regtig vir my 'n goeie ondervinding gewees.